ek het sommer vandag gewonder terwyl ek hier dink, hoe sê ons dankie as God ons gered en ons gehelp het? Sê ons gewoon dankie en ga aan met die lewe, want dikwels doen ons dit so, so asof het God se werk is om te help. Toe Farao se leermagte die Israeliete agterna gesit het, het hulle nogal die Israeliete baie benoud geword, want hulle het gedink dis nou die einde. Maar God het op 'n wonderbaarlike manier vir hulle gered. Farao se leermagte, sy perde en strydwaens is almal die see ingesleep, terwyl Israel droogvoets deur daardie see gegaan het. En Moses en die Israeliete was so dankbaar, dat hulle toe 'n lied tot eer van God gesing het. En in hierdie lied word God dan vereer as God. Ons lees Exodus 15 vers 11. Wie van die gode is soos u, Here? Wie is soos u, so hoog geëer en heilig? In lofsange word u vereer, bewerker van wonderdade. God is nie soos 'n afgod wat mense vir hulle self skep nie. Afgod is iets wat jy skep, wat jy leef voor, asof dit God self is. Dit word die allerbelangrikste in jou lewe. Selfs jou familie, jou vriendekring of jou geliefdes word afgeskep om tog maar net hierdie ding wat jy as so belangrik ag te dien. Dalk is dit nou weer tyd om te onthou, God is nie 'n afgod nie, God is God. God is die bewerker van wonderdade. En die grootste wonderdaad vir ons is dat ons dankse Jesus vir ewig saam met God mag lewe en gaan lewe. Afgode bring nie werklike lewe nie, dit bring net tydelike gevoel van tevredenheid. God gee werklike lewe, God gee vervulling, deur jou te red, deur jou te help, deur Jesus wat vir jou lewe in oorvloed gee. So sê net vandag weer vir God, hoe dankbaar jy is dat God jou God is. En nog beter, sing 'n loflied tot eer van die Here. Al neur jy dit ten minste net terwyl jy die woorde onthou. Want daar is niks en niemand soos God nie. Leef geïnspireerd.